Alright, thank you. Goeiemiddag en welkom by die wedstryd tussen Hoërskool Monument se Witbulle en die manne van Stellenberg. Dis 'n temperatuur van 24 grade, relatief windstil, 13 km/h. En ons wag nou net vir die manne om op te draf veld toe. Het lyk vir my asof Hoërskool Monument se span reeds in die tonneltjie is. En daar is die manne van Stellenberg wat dan opdraf. En sowel die manne van Hoërskool Monument, oftewel die Witbulle soos hulle bekend is. Kaptein nommer 2 Mornay Brandon, die wat Suid-Afrikaanse skole rugby dop is, alweer die man het laas jaar in sy skole ook gespeel. Hy het selfs 'n 3 gedruk in sy laaste wedstryd as plaasvervanger. Sy manne van Stellenberg, nommer 1 Josh Miller, nommer 2 Justin Capito, nommer 3 Jason Jansen, nommer 4 Mika Cowley, nommer 5 Dylan de Leeuw, nommer 6 Cairo van der, en die vannetjie is nie mooi duidelik daar nie, dan Ethan Paulson op nommer 7 en dan nommer 8 Ron Pinaar. Dis dan die voorspelers op nommer 9, dis dan vir Keegan Joubert en dan die res van die span. En manne net die laaste paar goedjies wat hulle net reg maak voor hulle afskop. Dit lyk soos Hoërskool Monument wat gaan afskop met nommer 10 Byron Lee Wentic. Man wat teruggekom het van 'n besering af. Hou die man dop. Talent vir die toekoms. Hy's nou maar eers in graad 11. En daar skop Byron nommer 10 van Hoërskool Monument af. Lekker hoë hangskoppie. En mooi gevat dat die nommer 2 van Stellenberg. Stellenberg hier vir loskakel skop nou reg geteer. Nommer 9 is Jan Kutse van Hoërskool Monument. Is dan vinnig genoeg om terug te kan skop. En hy maak seker van daai skop trend min of meer by die 50 meter, die halflyn. Baie goeie skop deur die skrimskakel. Stille span is. Okay, nommer 2 gooi dan nou in. Nommer 9. Gee dan hard. Hey, en ongelukkig verloor die man die bal. Dit lyk soos die nommer 7 flank daarso. Okay, lyn staan dan aan Hoërskool Monument. So, aanslaan lyk asof die kaptein aan 'n besluit het en hy besluit dan tog op die skram. Net weer eens vir die kykers wat nou net inskakel. Nommer 2 is die kaptein Mornay Brandon. Dis 'n matriek hierdie jaar. Correct in saying that he did. So He was selected for the SA school squad. He was. In grade 11. Grade 11 already is. Yeah, we're quite proud of the guy. Because he was actually busy with athletics as well. And yeah, if you can ask him, it was quite a difficult decision to choose between rugby and the athletics, and he did quite well. He got a bronze medal for discus. En net gevinnig nommer 11 daar, Ruben Barnard van Hoërskool Monument. Okay, voorspelers klip baie mooi daarin. Die bal is ongelukkig verlore daar. En Stellenberg is dadelik aan die teenaanval. Yeah, we have quite high hopes for Mornay again this year. Hopefully he's going to represent South Africa again on a national level. Alright, number 14 there, Kagiso Nyamande. Het lyk ongelukkig asof hy die bal verloor het daar. En Stellenberg gaan dadelik in met die voorspelers. Okay.
Okay, sukkel om die bal uit te kry. Daar gaan die bal nou, nommer 9. Graaf van nummer 15. Nummer 15 sal met 'n goeie loopie nommer 13 en redelike vinnige hande en die bal word vinnig buitgestuur. Okay, nog steeds Stellenberg met die bal. Bal word al vinnig versprei. Dit lyk soos nommer 3 wat die bal daar gehad het, né? Die vaskop sit. Die bal word vinnig uitgedra, maar nommer 6 Tristan de la Seer sit 'n pragtige tackle in, maar daar was reeds voordeel gespeel vir onkantspel. So ons sal nou sien wat is die besluit van die spelers van Stellenberg. So no advantage there. I presume they'll go for poles at this point. Yes. Ja, definitely. Foul of Heinrich Boshoff with the tee in hand. Against Monas, you must take every point you can get. Ja. Now let's see how this kick goes. Die man lyk redelijk rustig so vroeg in die begin van 'n wedstryd. Soos reeds voorheen genoem, dis redelik warm vandag, baie bewolk. Maar kan jy verseker dat die son definitief 'n rol gaan speel, soos wat die wedstryd aangaan. Dit is dan nommer 10 daar van Stellenberg. Heinrich Boshoff, wat nou gereed is om aan te lê pale toe. He's got a slight breeze in his favour. Distance shouldn't be a problem. Okay. Nice and smooth. Straight through the middle. First points of the match to Stellenberg. Het pragtige skop daar, deur Heinrich Boshoff. En dan, soos net genoem, Hoërskool Stellenberg is dan voor met 3 punte teenoor 0 van Hoërskool Monument. Okay. Weer eens van nummer 10, Baron Lee Wentik, wat dan weer die afskop gaan behartig. Lyk nou 'n redelike diep skop. Nummer 15 lyk tog asof hy gereed is vir hom. Amper die bal laat val daar, maar hy het tog daarom die bal teruggekry. Die bal word dan uitgegee en dan is weer daai man Heinrich Boshoff en 'n redelike goeie plat skop afgee in die hande van nommer 15 Dou. Dis dan nou die heel agter van Hoërskool Monument. Okay, bal word dan gegee vir nommer 2 Monay Brandon en die slaan ongelukkig die bal aan. Stellenberg with ball in hand. Van der Linde with the box kick. Looks like he's found some space there. Ja, and the ball goes out. 'n pragtige skop daar deur die manne van Stellenberg. Baie veld gewen. Is nog steeds Hoërskool Monument se ingooi, maar definitief baie veld gewen met daai skop. Vice captain Bernard van der Linde using the wind to his advantage. The wing was off his line. Okay. Bal al gevat deur Hoërskool Monument. Lekker dryf, maar ongelukkig lyk dit asof daar die penalty is omgedraai. Die penalty word gegee aan daar in Hoërskool Stellenberg. En ek vermoed sterk, hulle gaan dalk 10 weer pale toe vat. Wag net om te kyk wat die besluit gaan wees. Ja. Ja, Hendrik het dan weer die skopbakkie daarso. Ja. Nou, Heinrich Boshoff gaan definitief aan lê pale toe. Hy het sy eerste skop verdoel. So ons sal kyk hoe maak hy hom dan met hierdie skop. Monument penalised for obstructive running there. He took the line-out ball well, but going forward, got in each other's way. Vir altyd 'n span so Stellenberg moet ons maar seker maak dat mense die basiese goedjies reg en perfek doen. Anders gaan mense definitief op hierdie vlak gaan mense gestraf word. Mens kan dit ongelukkig nie bekostig nie, maar ek glo die manne van Hoërskool Monument sal dit vinnig regmaak. Boshoff doubles the lead. 6-0. If this was tennis, Stellenberg wins the first set 6-love. Maar kom ons kyk nou wat Hoërskool Monument nou maak. Die druk is nou op hulle, is reeds 6 punte agter. Hulle gaan moet leer om geduld te toon, sodat hulle net daai fases aan die gang kan kry, sodat ons kan sien wat hulle met daai bal kan doen. Okay,
Baie beter meedinging daar by die afskoppe. Druk word dan geplaas. Pragtige skop dan nou daar. Maar nommer 10 Byron die Wentic is reg vir hom. En hy gee die bal daar aan Dou. Die heel agter lyk lus om te hardloop. Gee skoppietjie deur. Maar Stellenberg is dadelik weer aan die teenaanval. Lyk ongelukkig soos 'n hoogvat daar deur nommer 4 Henry Fourie van Hoërskool Monument. Die voordeel is dan nou gegee aan Hoërskool Stellenberg. The ball comes out, Van der Linde to the big man, but a great tackle. Behind the advantage line, he caught his man, but the referee brings them back for the high tackle. No advantage. Nou, is definitief geen voordeel daar nie, maar ook vir hulle sê, die tackle daar, die nommer 3, Ruben Westraat, die man van Stellenberg gaan hom vir 'n hele rukkie voel. Hy lê ongelukkig nog daar op die grond. Is nooit lekker om 'n beseerde speler te sien nie. Kom ons hoop hy is okay. Lock Tian de Klerk. Feeling the force of Monument there. Awesome, thanks. We've just received update team lists. That was Mika Cowley taken down there, but he's back on his feet. Extremely tall boy. An easy target, I suppose. Definitely. Usually the big guys with the big bullseyes. Het lyk ook asof Hoërskool Monument 'n geel kaart gekry het intussen. Ek is nie seker presies waarvoor dit was nie. Dit lyk soos nommer 13 Henk van Wyk. Sodra ons enige inligting het oor die geel kaart, sal ons dit met u deel. So this is actually Nivan Petersen, who'll be kicking to poles. Apologies for the mistakes we've been making. We had the wrong team lists, but we're back on track now. And Petersen looking to make it 9-0. Nope, just off to the right. So the distance was there. Brilliant kick, but unfortunately not on target this time. Okay, nou weer eens Byron Lee. Wag dan net vir hom dan nou die 22 drop-out te vat, soos hulle sou sê. Redelike hoë, diep skop. Oei. Advantage to Stellenberg. Cowley takes it forward. Okay, geen voordeel dan nou gewees nie. En Hoërskool Stellenberg dan die ingooi by die skram. Het lyk asof dit nommer 11 Ruben Barnard was wat die bal ongelukkig aangeslaan het toe hy meegeding het vir die bal. So die skram aan die kant dan nou van Hoërskool Stellenberg. Een baie goeie skram dan daar. Baie druk geplaas deur Hoërskool Monument daar op die skram van Stellenberg, maar hulle het pragtig gedoen om die bal daar uit te kry. Ai. Jovan Jonkers knocking the ball on there, the left winger. Stellenberg just going from one side of the field to the other without making much ground. And Monument benefit. They'll have the scrum just inside their own half. Kom ons kyk of Hoërskool Monument enige voordeel kan trek van hierdie skram af. Die vorige skram het redelik goed gelyk. Kom ons kyk wat die plan is van hier af. Nog steeds een man minder in die agterlyn. Maar daai geel kaart vir Henko van Wyk, die buitesenter. So Hoërskool Monument is al reeds een minder in die agterlyn. Kom ons kyk wat hulle gaan doen en hoe hulle gaan aanpas en hoe hulle dit gaan hanteer. En dan weer eens nommer 15, die woelige Dou Skepers wat die bal daar opvat. Bal word dan gegee nommer 6, Tristan de la Seer. Woelige nommer 6 flank.
Monument het steeds besit, Byron Lee met die bal daar. Hy gee Fnyk aangegee, Kagiso Nyamande het dan die lyn daar gehardloop, maar nie die bal ontvang nie. Het lyk soos omgekeerde besit en Stellenberg is dadelik in die aanval. Stellenberg had a couple of men open on the outside, but the prop went back inside. Joubert to Peterson. Does that stay in? Yes, it does. What a kick. They'll have a Monument will have a defensive line out on the 5-meter line. Great kick there by Peterson. Nee, terechtlik gesê, pragtige skop. En nou is al die druk weer op Hoërskool Monument. Al die druk weer op Hoërskool Monument. Nummer 2, Justin Brandon. Maak dan 'n gerit om in te gooi. Bal word nog gelukkig verloor daar heel agter. Dit lyk soos 'n aanslaan en dan voordeel weer Hoërskool Stellenberg. Yep, ball going forward at the line out. Stellenberg with a perfect opportunity here. A scrum 15 meters in, 5 meters from the line. Keegan Joubert will feed the scrum. Definitief 'n ideale posisie vir Stellenberg. Kom ons kyk of hulle dan hierdie voordeel kan benut en dan gevaarlike agterlyn van hulle aan die gang kan sit en kom ons kyk wat hulle doen met hierdie scrum. Ruan Pienaar feeds Joubert. He goes himself. Dalk nie die beste besluit daar gewees nie. Baie manne aan sy regterkant gehad. Joubert out to Peterson. Long pass out to his winger. He steps back inside. Is he over? The referee gives the try. Peterson with the vision to skip 2 men. He finds his right winger, Darkin Manuel. He cuts back inside and he's over for the first try of the match. 'n Pragtige 3. Die druk is geplaas, die druk is op 'n Hoërskool Monument geplaas en soos hulle sal sê, die damwal het gebreek daar op die hoek. Pragtige 3 dan deur Hoërskool Stellenberg. Die manne van Hoërskool Monument gaan begin hard met gesels. Dink die kaptein gaan moet die manne presies sê wat hy van hulle verwag sodat hulle hierdie game kan terugvat. Dit is nog redelik early days soos hulle sal sê. Maar op die oomblik is dit definitief Hoërskool Stellenberg wat die voordeel uit hierdie wedstryd uitput. Can you hear me? Can you... Peterson hoping to add the 2 from the touchline for a right-footed kicker. Not an easy one, but he does have the wind with him. He might kick it onto the left-hand pole and hope that the wind drifts it back between the posts. Soos ons vroeër gesien het, die man het redelike kanonpoot aan hom. Kom ons kyk of die akkuraatheid daarso is en dit lyk so. 'n Pragtige skop. 13-0 to Stellenberg. They've certainly had all the play so far. Monument will need to start working on reducing that deficit. Weer 'n pragtige skop daar deur Van Peterson. Soos ons vooral gesien het, die man het 'n redelike sterk voet aan hom. En nou het die akkuraatheid ook na vore gekom, pragtige skop. 'n Hoërskool daar wat dan die besit afneem by Hoërskool Stellenberg. Bal word gegee van nommer 5. Dit lyk soos Franco Skutte. Sander Oberholster, ek vra hom verskoning. Nommer 15 weer, Douw Skeepers, woelig soos altyd. En dan die voordeel wat dan daar gegee word aan Hoërskool Monument. 'n Paar van die bal af insidente. Ek glo daarom die skeieregter sal dit aanspreek. Dit is altyd so hoë tempo wedstryde wat die klas van dinge gebeur, is maar binne die game sulke goedjies gebeur, maar om net beheer gehandhaaf word. En dan aanvallende lyn staan dan die Hoërskool Monument. Dit lyk so 'n vol man lyn staan. Die bal word na agter gegooi en dan nommer 4 Hendrik Forito. Dit lyk so Hoërskool Monument gaan dryf. Al die manne kom by mekaar.
En hulle is gereed om te gaan. Hulle het definitief die voordeel hier so uit. Ja, en die bal word daar gee dan aan nommer 12, Dian Oosthuizen, binnensenter van Hoërskool Monument. En hy maak kontak, die manne van Stellenberg is vlugtig op hom. En het lyk weer soos nommer 6, Tristan de la Seer, waar die bal nou daar opgetel het en vorentoe gedryf het. Het is 1 of 2 meter gemaak in die proses. Nommer 10 dan weer, Baron Wentik, skoppietjie word deurgesit, bal word dan gevat daar deur nommer 15, Dou Skeepers. Die man is so ver redelik besig gewees vanmiddag deur die wedstryd. Aanslaan dan daar deur Hoërskool Stellenberg, voordeel Hoërskool Monument. Okay, kom ons kyk wat die besluit is dan hierso. Okay, nommer 9, Zian Kutse besluit dan om die bal uit te skop, sodat die manne van Hoërskool Monument van Chrisdorp dan 10-1 'n dryf van die gang sal sit. Dit ook lyk ook vir my asof nommer 13 Henko van Wyk gereed is om weer op die veld te kom. Ons is nog steeds nie seker hoekom hy die geel kaart ontvang het nie. En Hoërskool Monument wat van eie bal af daar gespeel word deur Hoërskool Stellenberg, aggressief en akkuraat. Die bal is aan die kant van Stellenberg en hulle gee 'n skoppie deur. Nie baie goeie skoppie nie, maar die bal word nog steeds gekry deur Hoërskool Stellenberg. Dit lyk tog asof die skeieregter gesien het dat daar aanslaan was, so dan weer voordeel Hoërskool Monument. Stellenberg somehow getting their hands on the ball there. Little chip over the top. But unfortunately for them, a little knock on. So Monument with another chance. A few meters in from the left-hand touchline. So kom ons kyk of dan die een man wat nou terug is in die agterlyn of dit nou 'n redelike verskil gemaak behoort. Kijk, ja, nommer 11 daar. Ruben Barnard is reg deur. Kom ons kyk of hy gaan klaarmaak en hy maak so. En hy gaan druk die eerste 3 vir Hoërskool Monument. Pragtige 3 deur Ruben Barnard. Definitief daai spoed van hom nou benut daarso om daar deur te gekom het, om weg te kom van die manne van Stellenberg af. En ja, pragtige 3 deur Hoërskool Monument. Pragtige 3 deur Ruben Barnard. Barnard really making something out of nothing there. The ball was going down the back line. Didn't seem like too much was happening, but he switched on the afterburners, saw the gap, and die Witbulle are back in the game. Ek weet so ter interessantheid, hy is een van 2 manne wat die jongste man in die span is. So een van die groentjies het nou dink redelik goed gedoen om daai 3 af te rond daarso. Natuurlik was 'n spanpoging gewees, maar op die einde van die dag was dit Ruben Barnard se spoed wat hom al deur getrek het en vir Hoërskool Monument dan die eerste 5 punte van die wedstryd besorg het. Ons kyk dan nou vir Baron Wentik. Hy mors nie veel tyd met sy skop op palle toe nie en ongelukkig is sy skop regs verby. So Monas cut the deficit to 8. 13-5 to Stellenberg with 13 and almost a half. Monument enjoying a bit of luck there. Didn't find the touch, but the man on the right hand touch there, knocking the ball back over the line. But Stellenberg again, realizing when the ball's out, scooping it from the ground. Joubert feeds the scrum. Back to Peterson. Bangs it out the field. About 35 meters out. Good clearance. Dit het 'n pragtige skop, weer eens onder druk gewees. Die man het redelik goed gedoen daar om die bal daar uit te kry. Een gooi vir Hoërskool Monument, Money Brennan wat dan gereed maak. Het lyk so hy agtergrond gooi van nommer 5, Zander Oberholzer. Bal word reg deur gegooi van nommer 9, Jan Kutse. Slim lynstandbeweging daar deur die voorspelers van Hoërskool Monument en nommer 9, Jan Kutse. Dan Baron Lee weer die bal daar, hy gee die bal aan daar vir dit lyk soos nommer 5 Henry Fourie.
Nommer 13, Henko van Wyk, die man wat vroeër 'n geel kaart gekry het, wat nou dan homself deur wurm. Janko Tse wanneer die bal aangeraaf, nommer 6, Tristan de la Seer, die 6 flank. En hy kry 'n manier uit om die bal af. Ruben Barnard, die 3 drukker van voorheen, die bal om uit te kry. Hy word plat getrek daar deur van Stellenberg. Maar Hoërskool Monument nog steeds op die aanval. Nommer 10, die generaal van nommer 3, die groot Ruben Westra, die vaskop stit. En hy maak op 'n hele paar meter. Die bal is nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Nommer 12, Janko Tse, en dan weer nommer 15, Dou Skeepers. Man wat sover 'n woelige wedstryd gehad het tot en met nou. Bal is nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Dan weer nommer 8, daar Izan Esterhuizen. Wat met sy stormloopie daar 'n paar meter gewen het. Nommer 10, bal word verloor dan deur nommer 10. Eintlik met die aangegee nommer 13 toe. Dit lyk tog asof die skeieregter iets raak gesien het aan die kant van Hoërskool Stellenberg. En dit lyk tog asof hy waarskuwing gee. So die voordeel dan nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Interessant om te sien wat hulle besluit gaan wees, of hulle lyn staan gaan wees en of hulle die 3 punte gaan vat. Kyk, kant spel dan daar deur Hoërskool Stellenberg. Kyk, die bal word vinnig getik en dan gegee aan nommer 2 en kaptein Morney Brandon en hy is op een van sy kenmerkende stormlopies daardeur, so 2 manne saam met hom gevat. Bal word gegee dan weer eens aan nommer 6, Tristan de la Seer. 'n ongelooflike sterk en atletiese rugby speler. Nommer 3 dan het die bal, hy's amper weg en hy's amper deur en hy word dan net plat getrek so 'n paar meter voor die doellyn. Bal nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Dit lyk asof hulle die bal by die voorspelers gaan hou. Janko Tse gaan dan of nommer 1 Brendan Paulsen of nou Treps soos hy mense hom noem. Nommer 9 nog steeds, skryf bal aan daar van nommer 4, Hendrik Fourie, en hy verloor ongelukkig die bal. En al daai fases wat opgebou het is ongelukkig daarmee heen. Kyk, voordeel dan nou aan Hoërskool Stellenberg na daai aanslaan deur Hoërskool Monument. Monument going through a lot of phases there, but not being able to round off. The knock on Stellenberg with the defensive scrum. Monument will be hoping to put pressure on the scrum. Even if Peterson does get this out, hopefully for them, it will still be inside the 22. And they can restart their attack. Be better with the feed. Peterson kicks it downfield. Didn't seem like he was attempting to kick it out. Nommer 14 dan, Kagiso Nyamande, wat die bal dan al baie mooi die lug uitgeneem het. En hy gee dan die bal weer vir nommer 15, Dou Skeepers. Soos vroeër genoem het die manne 'n redelike besige wedstryd vandag gehad. Tot en met dusver, 'n paar keer al in die bal gevat. Die bal word deur geskop, nommer 9 is Janko Tse en sodoende word die voordeel dan afgestaan of die possession soos hulle sê. Maar dit lyk tog asof Hoërskool Monument die voordeel gehad het. En dit is nou interessant om te sien wat Hoërskool Monument gaan besluit. En hulle vat die lyn. Manne is gereed om 'n lynstand te vat en die manne van Stellenberg vooraan te vat. Gooi daar, nommer 5, Zander Oberholzer, hy kan ongelukkig nie die bal beheer nie. Maar dit lyk tog asof daar 'n paar aanslaane daar was. Eerste aanslaan, dan dit lyk vir my deur Hoërskool Monument, dus is die voordeel aan Hoërskool Stellenberg. The game a bit scrappy at the moment. Both teams with a number of knock-ons. But Monument are still down in the red zone. Oei. Dit is die voordeel dan aan Hoërskool Monument. Het lyk asof die manne van Stellenberg ontkant was. Hulle het nommer 8 is aan Esterhuizen daar betrap met die bal agter die skrim.
En die bal word weer vanaf getik deur nommer 9 Zian Kutse en hy word gegee aan kaptein en haker Justin Brandon. Het ook so 'n paar manne saam met hom neem. Bal word dan gegee aan Tristan Dallaseer, maar pragtige tackle dan daar deur die man van Stellenberg. Want die bal is steeds aan die gang, word gegee aan nommer 13 Henku van Wyk en hy is reg deur en hy druk die 3, maar dit lyk tog asof die skeieregter net 'n tweede opinie wil hê en net seker maak hy dalk nie die bal aangeslaan nie. So ons wag in spanning om te hoor wat sy besluit is. En ongelukkig is dit nie 'n 3 nie. Dit lyk tog asof Henku van Wyk die buitesenter nommer 13 die bal wel aangeslaan het. Dis is dan 'n voordeel aan die manne van Hoërskool Stellenberg. So hulle gaan die ingooi by die skram. En dit lyk ook asof 'n besering is aan die kant van Hoërskool Stellenberg, nommer 4. Dit lyk soos Mika Cowley. Ek dink dit was dalk in sy poging om nommer 2 Justin Brande plat te getrek het. So 'n paar minute terug wat hy dalk 'n ongemaklike stamp gekry het. En dit lyk asof hy net 'n bietjie aandag nou nodig het deur die mediese span. So close yet so far again for Monument. Over the line this time, but the ball going forward, handling letting them down. Ja, soos ons vroeër oor gesels het, albei spanne probeer die bal lig gee, hulle probeer die bal aan die gang hou, maar 'n mens voel dalk hulle moet net eers weer terug gaan na die basiese goedjies toe. En dit glo ek sal dalk die foute verminder. Kyk dan 'n skram dan aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Nommer 9 Keegan wat dan aan die bal invoer, hy word dan gegee aan die loskakel. Weer een van sy kanonpoot skoppe. Nommer 14 Kagiso Diamande is reg vir hom. Hy oorweeg het om vinnig in te gooi en die bal aan die gang te hou, maar hy besluit teen dit. Another solid clearance from Peterson, using the wind. They will of course be playing against the wind in the second half. Monument will want to keep it tight until they have the wind advantage. The ball going forward from Monument from the line out there. Stellenberg back in possession. Hubert Peterson. Nicely back inside from the replacement lock. Gets the ball away nicely as well. Peterson swings it out wide. The ball might have gone forward there. Yes, the referees picked it up. Pragtige paar fases daar deur Hoërskool Stellenberg. Mens kan duidelik sien wat hulle intensie is om die bal aan die gang te hou en die manne van Hoërskool Monument op hulle voete te hou. Ongelukkig dan net daar vir daai voorrang gee. Net so op die regterkant se kantlyn. En dan 'n skram aan die kant van Hoërskool Monument. Skram tot en met dusver en albei kante het redelik konstant en redelik goed gegaan. Mens sal nog nie regtig kan sê dat een van die twee pakke regtig domineer by die skrim nie. En ingooi dan die Hoërskool Monument. Okay, en dan 'n strafskop dan daar aan die kant van of vir dan Hoërskool Monument na daai skram. En dit lyk tog asof hulle gaan vir die kantlyn gaan. En dan weer Baden die Wentik wat die bal dan na uitskop. Hele paar meter tot omtrent die 22 meter. Het hy nou veld gewen. Ons kyk dan net of die lynstande nou 'n bietjie beter gaan. Dit lyk so definitief van Bersewe Franco Skutte wat dan die bal daar in besit geneem het. En hy stel die bal dan beskikbaar vir sy agterlynspelers. Nommer 4 daar, Henry Fourie, groot sterk man wat daar deur gebars het nou. Mooi gevat daar plat getrek deur Hoërskool Stellenberg. Baden Lewentik besluit dan nou om die bal deur te skop. En die nommer 14 vir Hoërskool Stellenberg het nie veel druk op hom daar nie. En hy merk nou maar net die bal. So weer eens. Manuel taking the kick there. Taps it back to Peterson, who has the big boot. Bangs it downfield. Sure. Another superb clearance from the Stellenberg fly half. Maybe not the best option to kick the ball through for Monument. Definitely. With only a few seconds left in the half. Should have kept the ball in hand. Definitely. Dan nou weer voordeel dan nou weer teruggegee aan Hoërskool Monument. Met 30 sekondes oor op die horlosie.
Bal word dan ingegooi. Amper gemis deur Izan Esterhuizen, maar die bal is mooi opgetel daar deur nommer 7 Franco Skutte. Woelig nommer 7 flank. Het vat ook 'n paar man om hom plat te trek. Nommer 6 Tristan de Lanceer gee dan die bal daar vir nommer 12 Dian Oosthuizen en hy vat die manne aan daar. Bal is dan nog steeds in die besit van Hoërskool Monument. Tyd dan nou verby, dis halftyd. Pragtige vat daar deur nommer 1 Treps Paulsen en nommer 2 Morney Brandon is reg deur. Kom ons kyk of hy die bene het en hy het definitief die bene. Pragtige 3 daar van omgekeerde besit deur Hoërskool Monument deur nommer 2 en kaptein Justin Brandon. Pragtige 3 net so voor halftyd. So in Engels sal sê just what the doctor ordered. Well, they won't take the lead after this kick, but exactly what they needed. Brandon showing a clean pair of heels there for a hooker. Reminds me a bit of Malcolm Marks with that run there. And if he can be even half as good as Marks, he'll have a really good professional career. Dis nog ironies dat jy dit noem. In 'n onderhoud met Justin in die tweede laaste SA rugby het hy nogal juist gesê dat Malcolm Marks die speler is waarna hy opkyk. So mens kan definitief die Malcolm Marks touches sien, soos hulle sal sê. Die man self, Morney, is ook 'n atleet van formaat, nie net in die diskus nie, maar ook met die 100 meter. Hy's een van die vinnigste hakkers wat ek al in my lewe gesien het. En hy het dit nou net weer eens daar bewys deur daai 3 te druk deur om die nommer 14 van Hoërskool Stellenberg te hardloop, verby hom te hardloop. Alright, Byron Lee Wentig dan, die loskakel wat dan seker maak, hy verdoel dan die 3 en dan Hoërskool Monument wat dan nou 1 punt agter is. So that's it for the half. Stellenberg leading 13-12. They had that 13-point lead, but Monument have fought back nicely. They spent the last 20 minutes camping on Stellenberg's line, and eventually they were rewarded. Yes. We'll take a quick break for halftime, and we'll see you at the start of the second half. He gets ready for Saturday morning cricket an hour before he has to. He practices his swing, telling anyone who'll listen that one day he'll face the best cricketers in the world. His dad hasn't told him yet that they've got tickets to the upcoming test match. Protect your future memories by ensuring the one thing that makes your son's dreams possible, your income. Follow the link to learn more about Liberty's income protection. Liberty, the advantage of knowing.
Van der Walt have said to his charges there? I think it's quite clear. Keep the ball with the forwards and try to pull in the defenders. Make sure that they make the mistakes, and you should not be guilty of making the mistakes yourself. And also try and give the ball some air, but to make sure that you do it correctly, of course. The execution should be perfect. So do the small things perfectly, and then the rest will happen by itself. Ja, nommer 10 dan weer, Byron Lewentik, waar die bal dan nou uitkry. Pragtige skop. Pragtige skop. Het lijkt toch asof die nommer 14 sy enkel bietjie geswik het daarso, toe hy bal probeer vat het. Maar die man is op die veld en hy is gereed om verder te speel. Just a quick update from the Wanderers. The second session has started. South Africa 405 for 7, Bavuma on 61 and Philander on 11. Cupido to feed the line out. Oei. That looks way skew, but speel aan. Bal word aangespeel, pragtig deur Morney Brandon daar, waar die bal dan daar afgevat het na daai skewe ingooi deur Cupido van Stellenberg. Franco Skutte het dan vorentoe gebeur. Bal word dan gegee aan nommer 10 en referee gee dan nou van Isan Estreys in die woelige nommer 8 van Hoërskool Monument. Hy word plat getrek, maar die bal nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Nommer 10 gaan dan die bal vir nommer 15 en ongelukkig die eerste fout, moet ek sê, aan die kant van Dou Skeepers af, die heel agter wat tot en met nou 'n pragtige wedstryd gehad het. Monument might be 1 point behind, but they would have gone into the second half with all the momentum. Definitief. Monument het definitief die sterker span geëindig in die tweede helfte. Kom ons kyk of hulle daai momentum kan benut en so kan voortgaan in die tweede helfte. Hubert feeds the Stellenberg strum. Back to Peterson, who bags it downfield again. Seems like he's kicked it for his right winger, but the ball goes out. Nevertheless, a good touch finder. Ja, pragtige skop daar. Ons kan definitief sien die man het al baie geoefen. Ja, is net sommer 'n skop wat toevallig plaasgevind het of per ongeluk nie. Dit is definitief oefening wat daai skoppe meebring. So ja, pragtige skop daar deur die manne van Stellenberg. Okay, lyn staan heel eenvoudig, word nog gegee aan nommer 7 Franco Skutte. Bal ongelukkig aangegee aan nommer 10 Byron Lewentik, nie so suiwer soos wat mense sou gehoop het nie. Maar dan onnodiglik dan nou druk plaas op die manne van Hoërskool Monument. Maar die manne het mooi reggemaak. Nommer 1 Brennan of dan nou Treps Pos in die bal daar en hy het ongelukkig die bal dan laat gaan daar en dit lyk tog asof Morney Brandon toe die bal aangeslaan het. So die manne van Stellenberg wat dan weer in besit is met die voordeel vir die aanslaan. Maar ek glo nou die voordeel is verby. Stellenberg down the left-hand touchline. Still in possession, but good defense from Monument. The ball emerges. Hubert, Peterson. Cowley's back in the field, but a big tackle. The ball goes forward. And no, Monument offside. Looks like the referee will have a chat. The assistant referee coming in to give his 2 cents. Ja, het lyk tog asof hy iets raak gesien het wat die skeieregter dalk gemis het. Kom ons hoor wat sê die skeieregter. Paul Cowley has been a target for the Witbulle today. 2 big tackles and I think a head knock at the end of the first half. He obviously had the concussion test and passed that. But camera 3 is 32. Looks like number 18, Nahum Johannes, is coming on for his second stint. He was on for a few minutes earlier. And that might be the end of the day for Mika Cowley. The big lock making his way off the field. Unfortunately for him, he's received the ball on the back foot a couple of times. And being as big as he is, he's been an easy target for the Monument defenders. But back to the action. Stellenberg have decided to go for posts. Peterson right in front,
couple of meters outside the 22. This time he is against the wind, but I'm sure he'll back himself here. Aan die hand van wat ons sover in die wedstryd gesien het van die man af, glo ons nie dat die skop teen hulle sal gaan nie. Ek glo hy sal die skop deur die paal sit. Kom ons kyk. Stabs it nice and low against the wind. Easy 3 points. And it's a 4-point lead for Stellenberg. 16-12 after 5 minutes in the second half. Monumental want to utilize the wind. Put this nice and high. Give his team a chance to compete. Ja, wag dan net geraak vir die bal. Het lyk asof nommer 9 Jan Kutse van die veld afkom. Het lyk asof homself beseer het. Hy lyk in baie pyn. Dit baie ongemaklik. Hy staan nou daar op die skouer. Dit lyk glad nie goed nie. Kom ons hoop alles van die beste. En kom ons hoop die besering is nie so ernstig nie en dat die man weer vinnig op die veld kan wees. So die bal aan daar aan die kant van Hoërskool Monument. Aanslaan deur Hoërskool Stellenberg. Hoërskool Monument dan met die voordeel van die skram. En dan nommer 21, wat dan nommer 9 Jan Kutse se plek gevat het, is Aiden Roberts. Ek self 'n woelige skramskakel. Kan die man definitief dophou. So definitief 'n speler vir die toekoms. The ball comes out the tunnel. Hubert picks it up, bangs it downfield. Nummer 15 Duitskepers wat dan goed doen om terug te gaan om daai bal te kry. Amper op plat getrek deur 'n man van Stellenberg, maar die man is nog steeds in aanval. Ongelukkig is hy aangee nie so suiwer nie en dit lyk tog asof hy aangee vorentoe was. So nou is die druk weer 100% op Hoërskool Monument. Quick thinking from Keegan Hubert there. The ball came out the side, came out the tunnel, picked it up, saw the space, and immediately putting Monument under pressure. Manuel with the good. Ja, soos ons vroeër gesê het, as jy die basisgoedjies se uitvoer al van nie perfek gaan doen nie, veral teen 'n span van Stellenberg of 'n span van Hoërskool Monument, gaan jy gepenaliseer word en jy gaan punte teen jou kry en hierso Hoërskool Monument dan 'n hele paar meter verloor met daai bal wat daai die skram uit gespring het. Hoërskool Stellenberg wat dan baie goed doen om die bal dan af te skop veld langs na die doellyn of na die doelgebied van Hoërskool Monument. Duitskepers wat er goed gedoen het om reg te maak, maar ongelukkig was hy aangee vorentoe gewees aan nommer 14 Kagiso Niamande en Hoërskool Stellenberg dan wat die voordeel trek. Tighthead Jason Jansen from Stellenberg receiving some work from the medical staff there, but he's back in place as they pack down for a scrum. Perfect situation here for Stellenberg. Inside the 22. Great scrum for Monument. Pragtig. But they get it back. Monument with the hand there. But it's back on Stellenberg's side. Good little pass there. Back inside and the ball goes forward. Pragtige spel daar, Hoërskool Stellenberg. Mens is nogal skierig om te weet wat sou gebeur het indien daai bal nie grond toe gegaan het en indien dit nie aanslaan was nie. Dit lyk ook dan nou asof nommer 23 Dean later gaan, dan sy verskyning op die veld gemaak. Interessant om te sien op wie se plek hy gaan. Eugene Bosman coming nicely back inside. Passed it to his inside centre teammate Hedley Hadlow, who then knocked the ball on. Nommer 14 Kagiso Niamande dan wat vervang word deur Dean later gaan. Dit is die man daar met die wit skrampet, nommer 23. Dit lyk tog vir my asof Duitskepers deel agter dan vleuel toe geskuif het en dan Dean later gaan aan 10-1 heel agter gaan speel vir die res van die wedstryd. Monument disrupted that last scrum well. But they're in possession this time.
want to clear their lines with a solid scrum. Pragtige skram weer eens daar, die Monument en nommer 10, Barnley Wentic wat die bal aan hoogte opsit. Maar hoor so Stellenberg, nommer 15 maak seker dat hy die bal suiwer kan aangeef vir nommer 14. Manuel breaks 2 tackles, eventually brought down just outside the 22. Plat getrek daar deur nommer 3, Ruben Weststraat vir Monument. Die vasopsit het goed gedoen om daai vinnige man plat te trek daarso. En dit gelyk sof hy daar weg gaan wees. Stellenberg caught behind the advantage line. Good defense from Monas. Again, coming through the middle, Brandon. Pick the ball up. Maar 7 Franco Skutte van die bal aan gee vir Hendrik Fourie, die slot, woelige slot vir Monument. En bal nog steeds aan die kant van Monument. Barnley Wentic wat dan daar die manne aanvat. Hy voel hy's gereed vir die kontak, maar ongelukkig die bal word verloor, maar dit lyk tog asof dit gedoen is buite die perke van die wet. En dan voordeel dan aan Monument. Byron wat dan 'n vraag vir die bal. En Roberts wat dan die bal vir hulle aangee. Dit lyk tog asof hulle weer 'n lyn staan toe gaan skop. En dan weer 'n lyn staan van daar af te neem. Pragtige skop daar deur Barnley. Pragtige skop. Net so vir interessantheid, as mens van nommer 10 Barnley dophou, sal mens sien dat sy regterknie baie styf verband is, soos hulle sal sê. Die man kom nou van 'n besering af en ek dink eerlikwaar dit is baie goed vir 'n man wat so lank op die kantlyn was. Pragtige gooi daar deur Brandon en Franco Skutte is aan die man wat in besit is of van die bal. Dit lyk of die manne van Hoërskool met die ouens voor gaan aanvat. En hulle is besig om 'n hele paar meter te vat met hierdie dryf gemaal. Nog steeds in besit, die manne van Stellenberg skiet uit mekaar uit. En dit lyk asof die 3 gedruk word dan. Pragtige dryf daar. En dis weer eens daai man, nommer 2, Justin Brandon. Ekskuus, ek vra om verskoning, Morney Brandon. Justin is natuurlik Morney se ouer broer. Het homself ook haker gespeel het. Ook 'n paar jaar terug was hy self kaptein vir die Witbulle gewees. Die 3 daar druk en dit laat Models voorloop op die oomblik 17-16. En dit is sy tweede 3. Well, so far, Brandon has literally done everything on the field. Throws in at the lineouts, scores the tries at the back of mauls, runs 50 meters for tries, outrunning backline players, disrupts the rucks, drives straight through, turns the ball over. You can see why Morney Brandon has a bright future ahead of him. And is captain to boot. In the footsteps of his older brother Justin. So Monument take the lead. Kick well struck. Pragtige and skop. Right through. Pragtige skop deur Wenting. Hy het definitief seker gemaak 'n bietjie meer tyd gevat met die skop. Pragtige skop. Ons Monument dan net voor is 19-16. 3 punte verskil dan. Maar dit lyk nog definitief asof hierdie wedstryd nog ver van klaar is. Die manne van Stellenberg het definitief gekom om te kom speel. En ons het nou 'n ordentlike wedstryd op hande. Aiden Roberts, die plaasvervanger skermskakel, waar hy die bal dan nou gee daar van nommer 6, Tristan de la Seer, en hy breek daar weg. Vat 'n hele paar man om hom plat te trek. Train 3 manne daar saam met hom geneem. Aiden Roberts, wat dan nou weer die bal gee vir Wentic, en hy skop die bal ver agter die lyn van Stellenberg. En nommer 11, Ruben Barnard, wat die bal laat kry, gee verdien later gaan nommer 23. En die man gee pragtige fluit aangee. En hy is die man wat dan die punte gaan aanteken, die 5 punte. Pragtige spel, die Hoërskool Monument. A great kick from the fly half there. Over the defense. The ball bounced kindly for Monument. A nice little dummy and over for the replacement. En die deesdae word verwys na die manne wat op die reservebank sit as impakspelers. En 10 later gaan, nommer 23 het definitief presies dit gedoen. Op die veld gekom en hy dadelik impak gemaak. Pragtige spel daar deur Hoërskool Monument. Veral die skop van Barnley Wentic
En dan natuurlijk die opvolg van nummer 11, Roman Barnard, wat die eerste 3 vir Hoërskoolmonument in die wedstrijd gedruk het. Wat een prachtige aangeraal vir die later gaan gegee het. En die het toe amper onder die pale gaan punte aanteken. Wentik wat in die pale toe aanlee. En dan 2 punte dan weer in die guns van Hoërskoolmonument. Die telling dan nou 26-16. 10 punte verskil. Die telling is also 26, Monas, Stellenberg 16. Als de klein kaartjes een probleem tegen die telling wordt, dan zal Felix van die boer op die telling geven. De mannen van Stellenberg gaan nou karakter moet wys. Het is nou 10 punte verskil, maar van wat ons gesien het in die eerste helft is die mannen van Stellenberg nog glad nie uit hierdie wedstryd nie. So glo die kaptein gaan hulle saamtrek en die mannen gaan bietjie begin weer gesels. En dan gaan ons sien wat hierdie laaste 19 minute vir ons aanhou. A few minutes ago, Monument took the lead for the first time. They've now scored again. And they'll want to take control of this match. Die mannen van Monument gaan moet seker maak dat hulle beheer handhaaf met die afskoppe. Die mannen van Stellenberg is redelijk geneig om vinnig te jaag en definitief te contest, soos hulle sal sê in Engels, vir die bal. So definitief 'n area waar die mannen na moet gaan kyk vir die res van die wedstryd. We sit dan nou daar aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Het lyk asof daar 'n aanslaan was. So dis is die skram dan nou toegeken aan Hoërskool Stellenberg. Another good scrum for Monument, but the ball comes back for Uber. Peterson skips the man down the right. The fullback receives it, comes back inside. Sure. Oh, good hands. Manuel back again, keeping the ball alive to Uber. En ballos is dan aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Het lyk asof hulle die bal so vinnig as moontlik na die veld toe wil kry. Really good run there. Man wat daar deurstorm. Uber goes right. Peterson. There's plenty of men on the outside, but he goes himself. The ball comes out, nicely cleaned up, but he doesn't find Peterson. The replacement storming through 3 tackles. Johannes with a great run there. Turned over. Het lyk weer nummer 6 Tristan de la Seer. Man wat die bal dan daar, Johannes dan daar in besit betrap het. En dan maak seker die bal kom dan aan die kant van Hoërskool. Het lyk tog asof homself seer gemaak het in die proses. Sal die man dophou en kyk hoe ernstig dit is. Hy sê hy is reg, hy sê hy gaan aanhou speel, maar hy lyk redelik ongemaklik. En weer eens 'n mooi skop daar deur Wentink. Net so vir interessantheid, Johannes het in sy vorige wedstryd vir die tweede span, het hy die wen 3 gedruk teen Hoërskool Monument se tweede span, die Kwaggas. So speler met baie talent, definitief 'n impak gemaak vandat hy op die veld gekom het. Baie talentvolle speler. Good take there. Stellenberg haven't had much of the ball in the second half. Uber feeds Peterson behind the back, down the back line, slightly behind the advantage line. Manuel, they're keeping the ball alive, however, not dying with it. Manuel down the left-hand touchline. Plat getrek daar, deur een van die manne van Hoërskool Monument, maar die voordeel dan aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Het lyk asof die manne van Monument af hulle voet af was. Peterson kicks to the corner. And it finds touch. But no advantage. The referee goes back for the penalty. Nou Capiro het daar soos 'n waffer so vleuel gelyk soos hy hier aangeloop het of afgehardloop aan die kant aan die regterkant van die veld. En sou gedink het dat dalk een van die vleuels was. Trying to emulate his opposite number. Exactly, presies wat ek nou net wou gesê het. Hy wil ook maar net wys, hy homself is redelik vinnig. En hy het dit nou net so pas aan almal bewys en aan almal gewys.
they've decided to kick to touch. Peterson does kick the ball out. It was touch and go there, whether it went in goal. But the assistant referee walks up to the 5-meter line. Stellenberg will want to hit back now. Wat ons nou van Peterson gesien het, die man is redelijk akkuraat. So mense amper jou geld opgeweet het dat hy skop pragtig daar so gekry het en hy het. Monument wat dan redelijk baie druk dan nou plaas op hy lyn staan, maar die bal nog steeds aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Peterson flings it out. Cuts back inside. Good defense again. The ball's coming out. Peterson. Pragtige lees daar, Franco Skutte, nummer 7. Good work there. Still managed to retain possession. Not a great pass. Voordeel nog steeds. Monument offside again. I think the referee's going to have a chat to Brandon about the backline being offside a couple of times. Ek glo nou die manne van Hoërskool Monument het na 10 teen hulle laaste waarskuwing gekry. Ja, die skeieregter het al 'n paar keer gewaarsku oor onkansspel. Ek glo die skeieregter is nou klaar met sy waarskuwinge en ek glo die volgende een sal dalk 'n bietjie iets meer strafbaar wees. Peterson deciding to go for posts from here. The wind has definitely picked up in Monument's favour. As Peterson lines this up, quick update again from the Wanderers. South Africa 412 for 8. Freelander out a couple of minutes ago. South Africa building a good first innings lead. Monument have a lead here, but Peterson will attempt to cut into that with this kick. Another good solid strike from Peterson. Stellenberg 7 points behind, trailing 19-26. 13 minutes left in this match. Ja, soos al vroeër genoem is, die manne van Stellenberg gaan net agteroor lê en die game weggee, verniet weggee nie. Die manne van Monarchs gaan met hard werk. So Hoërskool Stellenberg definitief nog in hierdie wedstryd. Dis omtrent nog so 13 minute oor en daar's nog baie wat in daai tyd kan gebeur. Peterson slightly off the side of the boot, but still a reasonable touch finder. Just outside the 10-meter line. Monument back in possession. En Brandon wat dan nog gereed maak om die lyn in te gooi. Dit lyk asof nummer 5 Zander Oberholz se spring vir die bal, kry net die bal daar beet. Franco Skutte nummer 7 baie goed daar om die bal dan te kry. Nummer 8 is Dreisen wat dan vorentoe storm. Bal nog steeds aan die kant van Hoërskool Monument. Roberts wat dan nou vir Wentic die bal gee. Wentic en nog steeds die bal. Dit lyk of die bal wat deur is aan Dien laat te gaan. Man wat dadelik 'n impak gemaak het. Dit lyk dan vir my ook asof nommer 21 weer eens Roberts 'n loopie daar gehad het. Dit lyk tog ook asof Roberts homself beseer het in die proses. Dit vat 'n bietjie lank om op te staan en hy skud sy kop. Dit lyk asof dalk 'n stamp weg het. Maar die man is op en hy lyk weer gereed om te speel. Sal net seker maak. Kyk, dan Hoërskool Monument het dan die strafskop gekry en Wentic wat nog gaan aanlei pale toe. Om te kyk of hy daai 3 punte kan terugneem wat Stellenberg vroeër gevat het. I think we're nearing double figures as far as offside play is concerned today from both sides. The backline players coming off their line extremely quickly. It's a fine line between good defense and giving penalties away. Ja, definitief. Ek dink al twee spanne, soos ons vroeër genoem het, is bereid om die bal bietjie lig te gee, maar aan die ander kant veroorsaak dit dan dat die manne wat dan defend dan geneig is om dan redelik vinnig te wil opgaan om na hierdie vinnige bewegings of hierdie bal wat dan nou lig gekry het
teen te kamp. En dit het dan nou ongelukkig in sommige gevalle die gevolg dat van die spanne, albei spanne, geblaas word dan vir onkantspel. So die skeieregter is nogal redelik konsekwent met onkantspel. Die balle seil dan al deur die pale, Wentik wat dan nou 3 punte agter sy naam kry, en dan nou 3 punte wat Stellenberg vroeër aangeteken het. Net weer daai verskil net gou weer verander. Die telling dan 29-19, nog steeds 'n 10 punt verskil in die guns van Hoërskool Monument. Daar is om en by 10 minute oor van hierdie wedstryd. Deep kick-off van Peterson. And a big kick downfield from Roberts. Pragtige skop daar deur die plaasvervanger Roberts. Die woelige skramskakel. Pragtige skopie daarso. He probably had 1 or 2 meters to work with and managed to bang it down 60 meters. Ja, nee, soos genoem pragtige skop onder druk, veral onder druk. Baie goed gedoen daar om voordeel dan vir sy of territory dan vir sy span te wen. Bal dan ingegooi daar deur Capido. Mooi gevat daar deur Hoërskool Stellenberg. Bal word dan versprei na die agterlyn toe. 2 mans of 2 van die spelers word sommer geskiep daarso. Bal word aan die lewe gehou. Pragtige tackle daar deur nommer 13 Henko van Wyk. Bal is egter nog steeds aan die kant van Hoërskool Stellenberg. Maar die manne se intent is duidelik. Hulle wil die bal so vinnig as moontlik by die vleuels kry. Mens voel dalk half daai manne te lank vasgehou aan daai bal. Indien hulle dalk die bal vroeg laat gaan het, was nommer 11 dalk nou onder die pale gewees. So besluitneming moet dalk net bietjie meer noukeurig na gekyk word. Die wedstryd is nog steeds in die balans. Once again, it's a fine line between passing too early and the defense drifting, or passing too late when the attempted tackler can at least mess with your pass, and that's exactly what happened there. He got it away, but it went forward. And he had 2 men on his outside with no one from Monument. And that could possibly be the moment that's gone missing for Stellenberg. Ja, hopelik sal die besluit nie oor Stellenberg later inhaal nie. Kom ons hoop dit was maar 'n once-off ding gewees, soos hulle sal sê. Hoërskool Monument dan nou wat die ingooi by die skram het. Dit lyk ook asof daar 'n plaasvervang op die veld na hierdie skram sy verskyning gemaak is, nommer 20 daar, Zander van 'n Westhuizen. Ons sal dan sien in wie se plek hy gaan opkom. So 'n flank. Kyk, skram dan nog steeds aan daar aan die kant van Hoërskool Monument. Bal word dan gekry deur Roberts, wat gee dan aan Wentik. Wentik gee vir Oosthuizen. 'n Pragtige tackle daar deur die man van Hoërskool Stellenberg, maar Henko van Wyk, die buitesender, doen baie goed om daai bal weer in besit te kry. Amper was die man van Stellenberg daar deur. En dit lyk tog asof die man van Stellenberg van hulle voete af was om daai bal stil of stadig te gemaak het. Dis is dan 'n strafskop aan die kant van Hoërskool Monument. Dit lyk weer asof Wentik lyn gaan soek aan die linkerkant van die veld. Daai groot voet van hom. So weer eens 'n pragtige skop. Hier is baie veld vir sy span gemaak. En kom ons kyk wat die voorhuis dan gaan doen. Just over 6 minutes to play. Stellenberg are going to have to quell this attack and move downfield if they want a chance of pulling this out the fire. Nummer 5 dan daar wat dan nou gee vir Isan Esterhuizen, nommer 8, groot nommer 8 vir Hoërskool Monument. Hy vat weer so 'n paar meter. Bal nog steeds aan die kant van Monument. Roberts wat dan vir Wentik die bal gee. Wentik wat die bal bykant verby sy hele span gooi. Maar daar was reeds voordeel vir onkantspel weer eens. Aan die kant van Stellenberg, Hoërskool Stellenberg. So dat die voordeel dan aan Hoërskool Monument 10 later gaan, waar hy die bal dan in daar besit neem. En dit lyk asof hulle gaan
kantlyn toe aanlê. Hulle doen ook 'n pragtige skop. By so 10 meter weg van die ja, kom ons sê so 5 meter weg van die doellyn af. Weer eens word agtergegooi, nummer 5 Zander Oberholzer en dit lyk asof die manne definitief gaan dryf. Definitief die oorhand so ver die vaste fasette, veral by die dryfmale. En dit lyk soos Tristan de la See waar met die bal. Die skeieregter is onseker of de la See daar gaan druk het. As dit het, was dit 'n pragtige voor die 3 soos hulle sal sê, want dit is pragtige harde werk deur die 8-tal van Hoërskool Monument. En die skeieregter gee dan na die 3 dae nadat hy die lynregter gekonsulteer het. En Hoërskool Monument loop nou voor 34-19. Pragtig ingehaal as jy vat, hulle was baie agter gewees. Well, it's safe to say that's it as far as the results concerned. Monument taking the second half by the scruff of the neck. They've turned the screws in the second half and most certainly shown that being behind in the start of the first half, they weren't playing to their best ability. They changed things up at the end of the first half. They were only 1 point behind and now they've come out and taken control. Ons kyk dan nou wat Bayern nou hierso doen. Indien hom oorsit, is hulle nou 2 punte wat aan bygevoeg word. Hy is ongelukkig nie suksesvol met daai skop nie. Monument loop egter nog steeds voor 34-19. Omtrent so 4 minute se speeltyd oor. En dink dit is veilig om te sê dat die wedstryd redelik nou aan die kant van Hoërskool Monument toe sal gaan. Weer eens Esterhuizen, wat daar weer 'n paar manne besig hou. Roberts wat dan na die bal aangee vir laat te gaan, gee dit dan vir Henry Fourie gee dan vir Wentic sit weer die bal in die lug op, waar Skeepers wat nou 14 vleuel speel, so wou jaag, maar hy het eerder gewag vir die man om na hom toe te kom. Bal aan die kant en daar vir Hoërskool Stellenberg. Not a great pass, but it's found the winger. Well done again. Coming back to the prop, the loose head prop. Rumbles down the right-hand touchline. He's still going. Ja. Nou, dat is 'n pragtige loopie deur die loskopster also. What a run from Josh Miller. And then Monument coming in from the side. Quick tap and go. Monument definitely weren't 10 meters there. Tap on the 5-meter line. Can they finish with a flourish? The ball goes awry. The ball goes down to ground. Cupido picks it up. Ja, hy raak vat daar deur nummer 15, Dou Skeepers. En dis omgekeerde besit aan die kant van Hoërskool Monument. Man het pragtig gedoen om daai druk te hanteer. En hulle besluit, hulle gaan vinnig speel. Bal daar in Esterhuizen se hand. Oberholzer wat in die bal uit, die 5 slot. Hy gee die bal dan aan Franco Skutte. En die man is ongelooflik vinnig. Hy gaan hom nie sommer keer nie. Kom ons kyk of hy dit gaan maak. En hy doen. Pragtige 3 deur die 7 flank Franco Skutte. Hy is ook 'n 7's speler en mens kon nou duidelik gesien het waar daai 7's talent na vore tree. Well, Monument have been clinical in this second half. Every time they've had an opportunity, they've made Stellenberg pay. En definitief, wat ook al die afrigters halftyd gesê het, het definitief gewerk. Dit is amper asof mense 'n ander span die tweede helfte beleef of ervaar aan die kant van Hoërskool Monument. As jy vat, hulle was baie agter gewees. Net soos hulle vorige wedstryd, die wedstryd teen Landbou Hoërskool. Daar was 'n tyd wat hulle 22-0 agter was. En Hoërskool Monument het weer teruggekom en hulle het uiteindelik die wedstryd met 1 punt of 2 punte gewen. Wentic wat dan 'n paal toe aanlê. It'll certainly give Monument confidence heading into the rest of the season.
Pragtige skop. That when they are behind, they can fight back. They've done this twice now in 2 matches here at Noord-Suid. En die tyd is al And verby. the final whistle is gone. Monument take the encounter 41-19. Unfortunately, Stellenberg, who started so well, scoring 13 unanswered points, they've played their role in this match, but the juggernaut of the Witbulle came through at the end, comfortable winners. Definitief. In die begin sou dit nie so gelyk het nie. Mens soos na die telling kyk, sou op sig gesê dit was 'n naby wedstryd gewees nie, maar vir die kykers vir die eerste helfte ingeskakel het. Die eerste helfte was redelik gelyk gewees. Die manne van Stellenberg het definitief van die Kaap af gekom om te kom rugby speel, net rugby te kom kyk nie. Ek voel hulle kan trots voel op hulle self. Die manne van Hoërskool Monument op die einde dan net die manne wat die ekstra petrol dan in die tank gehad het, soos hulle sou sê. Die execution was beter gewees aan die einde van die dag en die manne wat opgekom het, die impakspelers, soos hulle sal sê, het definitief 'n impak gemaak om dan seker te maak dat Hoërskool Monument met 41-19 wen. In 8 or so minutes, we have Paul Gim against Waterkloof. Join us then.